Dit neem 'n besonderse mens om van verslaggewer tot redakteur en uiteindelik tot voorsitter van die direksie te vorder. Wat is die karaktereienskappe wat hom die goeie leier maak? No, it's been fantastic over the times where we have had the opportunity to interact. You find he's got an unbelievably inquiring mind, and he's just his grasp of what's happening around him and the different forces at play in different situations is just very good, and I think that comes from just having that deep experience and that understanding of history. Mr. Vosloo he's a wonderful gentleman, and he cares about people. He's happy to take risk, and he sometimes sort of against adversity. When we first launched Mnet, I've heard all the stories. I was party to a number of them where he stood up for Koos, Kobus, Steve and the team, and the NASPAS board said, okay, this is your risk, we'll let you take it. And that for me is just something that is very special. We wouldn't have this wonderful group today if Mr. Vosloo hadn't taken that risk right in the very beginning. He backs people and he makes you feel confident. He has a very dry sense of humor that makes you laugh quite often, but so blatantly honest, and he tells it like it is. So he encourages the best in people to come out through his open style. Great guy, Mr. Vosloo. Het is baie lekker om met hom saam te werk. Hy het nooit 'n geheime agenda nie. Hy is totaal oop en as hy ding aangespreek moet word, dan spreek ons dit onmiddellik aan. Die manier wat hy die vergaderings bestuur het, hy's 'n regte leier. My ondervinding is dat hy luister, hy het sy oog op almal, so hy weet wanneer iemand 'n bydrae wil maak. Hy moedig jou aan om 'n bydrae te maak. Ik heb altijd het gevoel in de NASPERS-directie dat hij dingen onder beheer heeft. Maak niet saak hoe moeilijk dat was, nie. Maak niet saak in hoe mate hij een beetje opgewerkt was door dingen anders, vroeg die ochtend of laat die aand of wat ook al. Hij heeft altijd een gemakkelijkheid gehad, hij heeft dingen onder beheer gehad. En je weet, als een groentje daai tyd rekenmeester bij NASPERS, het ek so eintlik baie klein gevoel om na hierdie formidabele man te gaan om nou die voorsittersfondsbegroting te doen. Maar agterna sal die mense agterkom, meneer Vosloo is maar net 'n doodgewone mens. Ek dink die grootste iets wat hy vir NASPERS los is sy liefde vir Afrikaans, die taal. En hy is baie gesteld op korrekte taalgebruik. Afrikaans en die voortlewing daarvan het Ton nog altyd na in die hart gelê. Onder sy beskerming het die KAK&K wortel geskiet en gedei. Sy woordgebruik en sy woordeskat. Hy kom altyd uit met die snaakste en aardigste sê goed wat hy gebruik as hy 'n ding wil beskryf. Baie skerp. Maar Afrikaans is vir ons regtig belangrik en ek dink die hele issue op die oomblik op Stellenbosch campus lê vir ons baie na in die hart. Jy weet, NASPERS en die universiteit is min of meer dieselfde tyd gestig deur dieselfde borg, en ek dink dat dis iets waarvoor 'n mens moet baklei, want jou taal is tog maar jou kultuur. Nou toe was al ons vergaderings in Afrikaans geweest, maar met die nuwe struktuur en ons buitelandse aandeelhouers, direkteure moet ons nou die vergaderings in Engels hou. Ek dink Afrikaans is een van die passies wat ek weet na in sy hart lê. En dis 'n passie wat ons deel, want ek was so bevoorreg om hom eintlik te leer ken as 'n stigter en beskermheer van die KAK&K daai tyd. En die dinge waardeur ons gegaan het en die ongelooflike belangrike besluite wat hy destyds geneem het wat die KAK&K aanbetref ten opsigte van Afrikaans. Yeah, I've noticed over the last few years that Ton is a tremendous proponent of Afrikaans, and he is the only person who's gotten me to say a number of Afrikaans sentences which I don't speak in front of a group of 1,500 people. That made me very nervous. Toe die Kaapse Filharmoniese Orkees begin nou strop trek het in die laat 90's, het Ton met sakevernuf, persoonlike invloed en Job se geduld die orkes na nuwe hoogtes geneem. Hy lees en lees en lees, hy het omtrent 10 boeke langs sy bed, hy lees elke dag.
En hy's absoluut gaan daaroor, maar sy grootste stokperdjie is televisie kyk. En hy sit net hier langs my op die bank met die remote en kyk hoofsaaklik supersport. Hy's mal oor televisie en die nuus en so aan. En dan sal hy aan die slaap raak en ek het nou geleer, ek probeer saggies leopard crawl om daai remote in die hande te kry. En as dan sê hy, watter kanale was ons nou weer, hy word onmiddellik wakker. Nee, dit is sy, don't touch me on my remote, dit is Ton se motto. Ek lees nog elke môre my koerante met ink op my vingers, maar ek lees dit ook op die iPad of my selfoon. Dit is natuurlik baie gerieflik en al die nuus is daar gekompakteer en byvoorbeeld netwerk van ons koerantegroep nou gee jou al 4-5 koerante eintlik Sondag se rapport op jou selfoon. Dit is ongelooflik gerieflik. En dit skep 'n heel nuwe verspreidingsgebied. En natuurlik 'n mens weet dat die jonger mense verkies dit bo papier. So dit is die groot uitdaging vir alle publikasiemense in die wêreldwyd. Dis hoe om die een te doen en die ander nie te laat nie. Want die een moet nog advertensies kry en die ander een kry al hoe minder advertensies. En dis 'n verskriklike moeilike vraagstuk. Maar die beginsel van goeie journalistiek bly daar. Iemand moet die kopie insamel of al Twitter 'n ou vir jou 'n wenk of 'n kinderstorie. Die joernalis moet dit nog uitcheck om te keer dat jy nie laster pleeg nie. So die hekbewaarder is nog steeds die goeie joernalis. When he comes into a room in a sort of a quiet, understated sort of way, there's this enormous presence about him. I actually think he has a remarkably good temperament. When we launched Mnet about 6 months after going on air, we almost went bust. We were on the brink of bankruptcy. When we started cellular telephony in MTN, it cost many times more than we budgeted. We went to China in the late 90s and our first 3 ventures all bombed completely. We lost all our money, including $80 million in a single ISP in Beijing. And through it all, he kept an even keel. In other words, he could absorb failure, that this young team tried something that flopped entirely. And then as long as you learn something from it, to tolerate another effort. Maar destyds en sekerlik vandag nog het mense in 'n gewyde stemtoon gepraat, as meneer Vosloo se naam genoem word. So vir 'n jongeling was dit nogal vreesaanjaend om vir 'n paar ure in 'n kar saam met hom te sit. En ek is doodseker ek het daardie dag geen indruk op hom gemaak nie, maar hy het wel 'n baie groot indruk op my gemaak. Benewens alles anders oor die besadigde manier waarop hy kommunikeer. En dan natuurlik ook oor al die onderwerpe waaroor hy kan gesels. Al kom hy gereserveerd voor, is hy altyd 'n gentleman teenoor ander mense. En het hy ook begrip en waardering vir die jeug. Hy het hoeka toe hy 70 jaar oud word, het hy in 'n onderhoud met Hanlie Retief gesê, dat hy in sy hart nog steeds 'n jong, blinkoog verslaggewer bly.